fragment of excellent Dandel and I want smile. Shit. Beat shit. It. Shit. Beat! Okay. Okay. Do it still. Wel, meneer. Wat het ons zien? Middag, kapitein. Het ons te vinnig geruim. Licentie? Ek het het. Is jy right now, man? Je licentie is in jou beursie, Piet. Ja, ach, shit, natuurlijk. Wat bewe jy so? Voedselvergiftiging, kaptein. Van gestrandse vleispastei. Ek praat nie met jou. Wat doen jy? Ry. Chill, my bra. Dis wat jy doen as jy die kop sien. Wat doen ons nou? Langs hulle stop. Sy aandag probeer aftrek. Is jy mal? Hou jou bek. So wat het jy agterin? Ek en my neef trek af Kaap toe, kaptein, soos my klere was goed. Hy soort van ding. Ek is nie jou kaptein nie, ek praat nie met jou nie, ek praat met hom. Maar jy lyk my lekker tens. Geef my sê wat aangaan. Kom, ek was maar net bietjie siek gisteraan. Siek gewees, ja. Wat het jy agterin? Hy skies toch. Jy is al geld. Nou daar by julle. Gaan jy vir my sê wat jy agterin of moet ek self kyk? Ons is al klaar laat. Kan ons nie hierdie besigheid op 'n ander manier uitsorteer nie. Meneer, terug in julle voertuig. Môre, môre. Ons is net op soek na aanwysings. Stop net daar. Sit neer jou wapen. Sit jy joune neer, hond. Moenie hom skiet nie, Baz. Ek soek die moeilikheid nie, ouwens. Ons haal allemaal diep asem. Sit neer jou wapen. Oké. Okay. Stadig. Baz. Jay. Maak oop agter. Wester, van die kar. Haal my kar se batterie. Hou jou bek. Asseblief, ek swoer ek sal nie 'n woord sê nie. Van die kar brand hom af. Doen net wat jy wil. Bosman, wat die fok? Hola. Sy belt. Ons die baie tyd hier. Bind hom vast, gooi een sak oor sy kop. Vat sy kar, rij achter ons aan. Ons beter wikkel. Wat gaan jy met hom doen? Jy sal sien. Gaan jy hier blij? En wacht tot die rest van die kaps kom. Vergeet nie. Dis regtig jammer. Jy weer is my eerste keer. Dit sal regmaak. Ja, jy sal. Draai daar vooraf. En sit jou flikker aan, dan kan die rest van die ouens ook weet wat aangaan.
Hey, ou grootte. Wat soek jy hier alleen in die pad, hm? Dit kan gevaarlik raak, jong. Go! Maak hem los. Maar die zak af. Piet! Ja? Krijg je gat hier. Alsjeblieft, los mij net. Alsjeblieft. Bula, breng zijn wapen. Jij houdt jouw bek of ik schiet om af, weet jij mij? Weet jij mij? Ja. Geef een Piet. Piet. Kan je skiet? Ja. Ja, toe, wijs mij. Skiet uit, klop. My fuck, Piet, twee handen. Je zei je kan skiet. Ik heb het al gezien we lopen. Op je TV. Ja. Mijn lieve fok. Die safety is nog aan. Nou, dat is afstand bij hem, die binnen een skid-eye clip. Go.
nog een keer. Je weet, hier is alles jouw schuld. Ja. En je wil het recht maken. Ja. Misschien dom. Alsjeblieft. Alsjeblieft, ik zweer. Bosman, nee. Wat stel jij voor, AJ? Hè? Kom, wees jij die baas. Wat stel je voor? Ek. Alsjeblieft. Hoekom bind ons hom net vast, nie? Hy het Klaas gesigte gesien. Ek en Baz het reeds kriminele records. Ek sê mos, ek sal niks sê nie. En jy glo hom seker? Nee, ek. Fok, Bos, maar dit was nooit op jou agenda nie. Wat was op jou agenda? Gebruik papie se trustgeld om die tik te koop. Solank jy jou handjies net nie hoef vuil te maak nie, hè? Wat was op jou agenda? Jy weet, ek is nie so nie. Hoe is jy dan? Jy is die baas. Wil jy dit vergeet nie? Piet. Piet. Standa. Skiet om, Piet. Wil jy terug gaan na mami toe? Wil jy vir my werk? Wil jy 'n man wees? Wat skiet hom dan? Nou. Bose wêreld, Emma. Vol bose mense. Baz, Jay, kry af. Jy veg die veldslag wat jy kan wen. As jy nie kan wen nie, dan val jy terug. Geen geweld, alsjeblieft. Geen geweld, nie. Jy hoor, Adjai. Geen geweld, alsjeblieft. Mama, praat. My kar het gebreek. Charlene. Charlene! Wat dan? Shut up! Je woord sê snak jou pio. My son. Asseblief. Sy is deel van die gemors wat jy veroorsaak het. Ek is regtig jammer.
Jy gaan betaal weer. Ek kan nie. Vandag word jy 'n man. Piet, sy kar het gebreek. Sy moes die skote gehoor het. Toe, Piet. Doen wat jy moet doen. Wag. Jy ook nou 'n probleem. My ma het my geleer, mens mors nie met kos nie. My man moet eet ook. Ek daar gevang. Ek eet eerste. Meneere, meneere. Soveel honger. So min kos. Sien jy kans, Piet? Jy. Call it. Kop of stert? Kop. Altijd. Een voorwaarde. Die een wat eet, gaan nou met skiet ook. Is jy in? Dit sit nie in sy broek nie. Ek verdien hierdie bosman. Geen kans. Miskien wys ons ander finansierder wat regtig in hom steek. Deel ek sin. Kom, Woody. Wat, AJ? Wat is die verskil? Kom, sê my. Kom. Sê my. Tel. Sorry, Jay. Luria. Wat is haar naampie? Skarabog, jy gaan verseker my praat. Hierdie werk op haar. Doofie binne. Ek wil jou oogie verloor. Emma. Emma. Wat is 'n mooi naam. Hola. Jy mors met tyd. Kom, Emma. Ons speel by my. Nee! Kom! Nee! Kom, ja! Nee! Nee! Ons kyk hoe lyk jou lyfie. Nee. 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 Thank you.
Enigiets is 'n wapen. Alles is 'n wapen. Donners 'n meter en jy kan hom nie vrek skiet nie. Bevat jy sy kar, ry hom terug en moet dit asseblief jou op fuck nie. Maak klaar met daai girl. Ons ry oor 10. Sy het gekry. Jy's 'n moroon. Kry haar. Nou. Dis my skuld nie, as Piet. Shut up! Piet, bring die radio's. Elkeen vat een op kanaal 4. Bas J vat die kar kyk of sy nie terugpad toe is. Julle twee op hy koppie. As hulle iets sien of hoor, roep dit in. Piet, die radio's. Onthou tog om dit goed aan te sit. Let's go. Cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again.
Kar is nog hier. Maar sy het haar foon se sound afgevat. Daar's nie sy nie. Is Emma Leroux. Sy is 26. Volgens haar kasregistrasiepapiere is sy van Stellenbosch af. So sy is van hier nie. Kaas op boete gehaald. Hou vast. Lyk as sy oor die pad is, in die veld in. Jay. Weet te kom. Ons weet waar sy is. Sê vir Jay met ons kar bring. En haar kar. Ons het nie nou genoeg tyd om die beach se kar te sleep nie. Ons moet daar kry voor sy by haar plaashuis uitkom. Almal pad toe. Ons kry julle by bed. Bosman. Wat? Ek kan ons spoor vat. Hoe nou? Jy weet mos, ek het 'n paar jobs probeer. Ek het hierdie veldwagterkursus gedoen. Ek kan spoor sny. Wil jy nou meer? Piet Verdriet is dalk net bruikbaar. Kom. Draad. Toe daai kant toe. Is jy seker? Ek hoop jou spoorsny is beter as jou skiet. Ek seker. Bes, vee jou spore uit. Ons wil jy met 'n boer verbykom en begin rondsniffel. As jy klaar is, dan kom jy. Let's move, manne. Thank you.
wat sy die kar uitgevat het. Stap, toeriste. Het jy al die spore weggeveer? Ja. Die pad is skoon. Hierdie help ons niks nie. Waar toe nou, Piet? Hierdie kant toe. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy is seker al klaar moeg. Mooi, dan kan ons haar makliker vang. Als sy gaan dors word. Haar borde wat sy laat val het. Ek dink sy het water kom soek. Vir haar kar. Dit beteken sy het die water by haar gehad nie. En ek het gedog jy is net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir 'n paar cheap thrills. Maar ek dink sy is bang. Sy is moeg, verdwaal en sy is dors. Die drase gaan aan die mekaar maak. Sien jy daai twee spoor? Dis wat sy gaan vat. Maar dis makliker en sy gaan hoop dit vat aan haar mense op water. Ons sal sien hoe slim jy werklik is. Maar nog een probleem. Ons gaan ook water nodig hê. Ek was reg. Kan beter ontwikkel. Daai kant toe. Ek dink sy gaan op die twee spoorpad bly. Dis interessant. Hoekom? Miskien is dit disoriëntasie. Sok, hier paniek.
Mooi. Ja? Jacques, man is in de kou. Hai. Sê vir my, rij jy nog na die wit karretjie? Waar het jy hom gesien? Ja, hy het op die Bokpoortpad, so 20 km van die teer af. Maar lyk my sy het engine moeilikheid. Ek sien haar nêrens. Ek kom. Ok, sien julle. Jy het nie die moeilikheid veroorsaak. Moenie nou in ons ore kom kla nie. Let go of you stupid thing. Sy weet ons jag haar. Moenie met my neek nie, Piet. Ek neek nie met jou nie. Kyk, sy het drie stelle spore gemaak. Hier, hier en daar. Ons sal al drie moet volg. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai kant. Jy dood seker daarvan. Hè? Ken jy twee spoorpad teorie? Dis wat ek sou gedoen het. Jy is die sy nie. En jy is glad nie so slim as wat jy dink nie. Ons het die radius. Ons split op. As jy haar kry, roep dit in. OK. Jy is so seker van haar rigting. Wat jy in Boela die spoor. Pas jy hier af. Ek kan pizza die invat. Gebruik die radios as jy iets sien. En maak gauw. Voor die hele bezigheid vrat raak. Wat doe jy nou? Bosman het gesê ons moet inloop. Bosman het gesê. Nou vind jy skielik orders van daai suike af. Dit is presies hoekom ons nie kan kans vat nie. Kom ons gaan maak iets seker. Dis al. Water is lewe. Water is oorlewe. Veil water kan jou siek maak, kan jou stadig maak, swak.
myne. Wat bekeer jou? Jy dink is fyn om dik te verkoop aan skoolaities. Fok hulle lewe op, maak hulle lekker stadig dood. Maar as ek met die stadslid gespeel, dis te erg. Voor vakker, hy sê, hy is een krimineel net soos die rest van ons. Maar as jy jou handjies wil skoon hou, is het oké. Okay. Ek gaan afsoen toe en ek gaan bykie met haar speel. En vat in my radio. Fok het, Boela, ek ken jou nie meer. Jy het my nooit geken nie, jy het nooit probeer nie. Ek het te veel fucking daddy issues. Is wie blij? Geef me net zo 10 minuten. Dankie, Bani. Dis die minste wat ek kon doen. Dis net jammer oor die omstandighede. Van gesê, kom ons koop vir jou nuwe kar. Maar toe wil sy Indië toe vir karma of iets. Alles is precies soos ek het gekry het. Iemand het die spore gevee. Vaderland. Maar hoekom? Wat? Vijf, dalk 6 maands. Hulle is hier oor. Emma ook. Jacques, ek dink ons met die polisie bel. Ek dink nie het gaan help nie. Vaderland, wat bedoel jy? Ten eerste, sy is op pad huis toe. Dis is wat, 40 kilometer? Min of meer. Sy ken hierdie wêreld soos die palm van haar hand. Bel die polisie, Jacques. Die engine is kat. Die verkoelers of water het al weggesuiver. Dit moes al meer as 'n uur terug gewees het. Die polisie gaan sukkel om in te haal. Dit is rowwe terrein hier. Thank you.
trades en ek swer ek skiet jou. Maar wat gaan ons doen? Sy het my seun se rugsak gevat. Sy het tyd gehad om te dink, om voor te berei. Ons moet iets doen. Ek het gedoen wat ek kan, Mani. 10 jaar gelede. Gooi die water. Toe die bottel en gooi dit hier. Kom. Kom. Oh. 10 jaar gelede. Ek het haar alles geleer wat ek weet. Van sy so groot was. Militêre goed. Ja. Jy weet, spesmagte, Rikkie. Ja. 10 jaar is 'n lang tyd. Ja. Miskien te lang. Nie te dom vir 'n fucking stadsgirl nie, nee. Wat nou? Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, skarrebol? Hè? Fight opsit nie, hè? Hè? Asseblief. Oh. Jy kan nog wegkom. Asseblief. Okay. Dit is 'n bose wêreld, Emma. Daar is sekere dinge wat mense en diere verander. Oorlog, gierigheid, welis. Erger as diere. Relax, relax. Hey, shh. Dit kan lekker raak. Asseblief, ek wil jou nie seer maak nie. Jy wil my nie seermaak nie, hè? Nee, ek wil regtig groot spreek. Trek uit jou klere. Kyk vir my, moet ek jou weer slaan? Dan trek ek dit vir jou uit. Boskie. Hoor en oor, ek het jou gesmeek. My pa was reg. Sommige mense is erger as diere. Ek is dogter van Jacques Leroux. Van 'n verkenningskommando.
gesing my kant. Ek hoor weer daardie stemme. Hulle weet nog wie ek was. En dit klop, klop, klop hier deur my hare. Want jy het gesê as ek jou wil hê, dan moet ek. Ek het nooit opgehou om haar te leer. Sy wou nie meer. Sy was 16. Sy het vinnig geleer, Mani. Sy was verbeter. Verwoed. Destijds het ek gedink, het is woede. Oor haar ma en die kanker. Verbeter, gefokus, kwaad. En 'n soort natuurlike aanleg vir die hand-tot-hand gevegte. Selfverdediging, verveldkuns, maar nie vir vuurwapens nie. Lig op die geweer, Emma. Dis nie asem. Stadig, stadigheid. Voel die wapen deel word van jou lyf. Van jou wese. Jy is die wapen. Daai teken. Jy moet daai teken haat. Jy moet hom wil doodmaak. Hier binne. Alhoor. Lig op. Vat jou tyd. Nooit leer skiet nie. Weet nie hoekom nie. Sy was nie bang vir wapens nie. Sy kon net niks ooit raak skiet nie. Vat ek haar jagveld toe. Op 16. Agter 'n springhok aan. Sy het die dier gekwes. Toe kyk sy na die boog, begin huil. En sy, dis nie reg nie. Nooit weer nie. Nooit weer vleis nie, want diere is heilig. Nooit weer doodmaak nie, nooit weer oorlog nie. Nooit weer leer beklei nie. Toe vraag ek vir haar, maar hoekom? Toe sê sy vir my, kyk na jou pa. Kyk hoe gekwes is jy. Dis wat oorlog en beklei aan jou gedoen het. Bula? AJ, is dit jy? Ja, ons het al gekry. Skiet haar, ek kom. Het is nie so eenvoudig nie, Bosman. Wat? Bula waar hy is. Hy is vooruit en nou antwoord hy nie sy radio nie. Kan jy hom sien? Nee, maar ek kan haar sien. Bula, wat de fok doen jy? Ek swer as jy nie daar gaan opwaas. Sy het weer begin loop en ek sien nog steeds nie vir Bula nie. Kry hulle spore, nou. AJ, skiet haar. Hoor jy my? Is dit daar? Ga nader jou idioot! Jay, waar is hulle? Ons is op pad. AJ! AJ! Ek hoor jou. Gaan bel die polisie, man. Sê hulle moet die chopper bring.
Ek gaan nie voor donker hier wees nie. Wat gaan jy doen? Sy gaan dors word in die rete. Ek gaan al die watergate toe ry. Dis al wat ek kan doen. En as die ouens al vang, Jacques? Seker nie onmoontlik. Maar miskien, as hulle haar kwaad maak, as hulle haar te ver kan dryf, miskien onthou sy om verwoed te wees. Miskien onthou sy alles. Doel hy vergeet nie, dit sit nog alles daar. Jy is reg. Ek ook. Bula is dood. Wat sê jy? Ek sê, Bula is dood. Sy het met 'n mes doodgesteek. Jou idioot, vir wat het jy hom alleen laat gaan? Sy het sy geweer gevat. Bula se geweer. Het jy gehoor wat ek gesê het? Oor nog 'n ding. Ek was reg. Sy is nie verdwaal nie. Sy beweeg nog die hele tyd in een rigting. Sy is op ons dinkie bosman. Hy is 'n Maroon. Sê asseblief vir my, jy sien Bula se radio naby jou en dis kom jy alles uitpasyn. Your name is Bosman, eh? Weer in 'n radio. Maar 4 ure gaan ek die polisie bel. Hulle sê se 2 ure van hulle kar af. So dit gee hulle 2 ure voorsprong. Dalk wil hulle dit gebruik? Ek gaan jou stadig laat vrek, bitch. Jy moet my eers vang, bitch. Hey Jay! Skiet die skoot af wat ek kan hoor waar jy is. En blijf van die radio af! Sim toe. Thank you.
Daar is hy. Sy verdiende loon. Idioot. Kruilespoor. Hyso. Wag. AJ! AJ! Praat met Twee minder, bitch. Vier om te gaan. Ek gaan nou baie seer maak. Wat gaan aan met jou, Piet? Ek voel nie lekker. Ek dink is hier water. Jy beter ons hier ophou nie. Kom, kom! Thank you.
Ons maar. Daar. Het ja. Ons sal sien. Sy is vastgekeer, ek cover julle. As sy move, skiet ek haar vrek. Sy het 2 guns. En ons het 5. Jesus, Piet, jy is een useless donor. Het is die water. Ek voel het ook. Roer julle gatte, dat ons hier die gemors kan klaarmaak. Go! Sy skiet so fucking meisie! Thank you.
Piet, as jy nie nou jou shit by mekaar kry nie, dan los ek jou net hier, hoor jy my? Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat hier nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om. Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sê jy laat gaan. Asseblief, asseblief. Jy. Ek maak jy mense seer, ek sê pas jy vis, asseblief, asseblief, moenie my doodmaak nie. Ek sal hardloop. Ek sal net weghardloop. Ek beloof vir op my ere woord. Kyk. Dolly, my God. Ek kan niks doen nie. As jy ophou hardloop, skiet ek jou. Ek beloof vir jou. Kyk, kyk nie eers na daai geweer nie. Verstaan jy my? Sy's hier! Sy's hier! Sy's vir Jai doen! Kom op, Baz. Jay, Pete. Het jy daar? Thank you.
man! Bal met de meisje te bekleiden. Ik zie haar wijs. Hoe een meisje recht. En ik kom bij ze aan. Kombuiswerk. Strijk. Net in om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. Dag, Bob Lap. Die teken. Jy moet die teken haat. Jy moet hom wil doodmaak. Hier binne.
Eindelijk weer schiet van dat. Het is hoog tijd.